Kom maak saam met ons vandag beef stroganoff. 'n Egte Suid-Afrikaanse gunsteling. Al is dit Russies. Nou hoekom praat ons dan nou Russies met mekaar? Ek begin deur my mushrooms te braai in botter en ek spice dit met die good old faithful marinade. Sit braai sout, die garlic flavor. Ja, ek maak dit self met my. En ek het my eie ook gebraai in botter en dit het ek maar net gespice met sout en peper. En dan die volgende stap was om die vleis reepies uit die pak te haal. Vleisreepies het ek gekoop by Pak'nSave. Was 'n bietjie 'n mission om die vleis uit mekaar uit te haal met die foon in my hand. Niemand het gesê dit gaan maklik wees nie, né? Maar in elk geval, ja, hier begin ons die vleis nou mooi braai. So jy wil dit nie te dood braai nie, net oor dit 'n bruin kleur is. En toe gooi ek dit oor in 'n pot en die pan het bietjie begin klein raak. Gooi weer 'n bietjie sout en peper by na smaak. En ja nee, kyk hoe mors mense sê dit word by eie lê op die brand. Ek het 'n pakkie Maggi beef stroganoff gemeng in 'n koppie met koue water en ek het dit bygegooi in die pot. En tot hy weer geprut het. Hierna het ek sour cream gevat. So hierdie is die lekker punt, so dat jy kry sour cream en sulke pakkies wat jy weet uit toemaak variëteit. Sour cream gee dit 'n verskriklike lekker smaak. Ek het die sour cream ingeroer en hom nog so 'n paar minute laat prut. Jou beef stroganoff moenie te dik wees nie. Ons koop hierdie pakkies rys wat jy sommer in die mikrogolf warm maak. Dis genoeg vir meer as 2 mense. Dit vat 90 sekondes in die mikrogolf. Net lekker bruin rys vir jou ete. En hier word ons beef stroganoff opgedis. En wat 'n mooi verhaal. Dit was ongelooflik lekker. Ek kan dit definitief aanbeveel op 'n lekker reënerige Nieu-Seelandse dag. En dit is so vinnig en maklik, dit het nie eers halfuur gevat nie.